Wat as 'n Afrikaanse musiekblyspel dieselfde hoogtes en standaarde kan bereik as 'n internasionale produksie? Dis wat ons gaan doen met die Grenshotel. Dis 1978 en die 18-jarige Lily verlaat die weeshuis op soek na haar verlore liefde, 'n soldaat in die Bosoorlog. Maar wat sy nie verwag nie, is om vasgevang te word in die aanloklike kloue van die Grenshotel. Dis liefde in 'n gebroke wêreld en wat mense bereid is om op te offer om aanvaarding te kry. Daar's 'n paar groot eertes in Afrikaanse teater wat ons gaan aanpak. Ons sosiale media veldtog gaan die gehoor julle van die begin van die proses, van die afskop, reg deur al die ontwikkelingsfases vat totdat ons op die verhoog is. Ons is baie opgewonde om julle deel te maak van hierdie proses en dit is 'n eerste in Afrikaanse teater. En dan ons ontwikkelingsproses is ook gebaseer op groot Amerikaanse musicals waar ons werkswinkels doen en intense ontwikkeling om die beste uit hierdie produksie uit te kry. Ons het 'n ongelooflike ervare professionele span agter ons en hulle kan nie wag om te begin nie. Maar daarvoor het ons julle hulp nodig, want die eerste stap in ons proses is ons leesvoorstelling. Dit is waar ons borge, die media, beleggers, kunsvennote, social media influencers, ek is nie seker wat dit in Afrikaans is nie, ook betrek om deel te maak van hierdie proses en sodat ons fondse kan kry om hierdie produksie op die planke te gooi vir julle. So ek is baie opgewonde. Asseblief word deel van ons gemeenskap, ondersteun ons, want die span is gereed, die storie is in plek. Al wat ons nou moet doen, is ons moet geskiedenis maak.